Hallo. Hoop gaan goed. En nou het vertel. Wat betekent dit om in Jesus' naam te bid? Baie mense bid al sê, naam van Jesus, amen of amen. Maar wat betekent dit? Wel, dat een baie, baie belangrike gebed. Maar baie mense misverstand sê soos soos bid in naam van Jesus gebeur. So wanneer ons in Jesus' naam bid, betekent het nie God sal altyd antwoord nie. Met Bybel, Jesus leer die disciples in Johannes 14:13-14. Jesus sê, enige iets wat julle in my tegen Jesus' naam sal God vir julle gee. Maar baie mense ding probleem opgelos. Alles is reg. Ons soos God moet help my. Is verkeerd. Nou ek het tydpunte te verduidelik hoekom Jesus' naam. Jesus het gesê, ons kom, of ons bid in sy naam, beteken soos, ek, God. Beteken soos, God is heilig, ek, somme, ek kom, sê, nommer 1, vraag iets, en God is by het om te luister. Ek, ja, ek wil Lotto wen, asjeblief, met naam van Jesus Christus. Lotto, bid vir dit, God vir dit, luid, kom nou ek sê, Lotto wen, ek. Dankie Jesus. Nee, verkeerd. Ook om ek moet, nou, God. Want met naam van Jesus te bid, beteken ek voor hom. Tweede sê, in sy wil, beteken ek bid van, Heer, as u wil is, as u wil is, so, maar God weet beter, hoekom, iets wat sy naam maak, vraag geld, nou ek vraag, ja, soblief, bid geld, geld, geld. God, toen geld gaat gekregen, moet in sy looi, sy naam wees. Iets wat vir hom belangrijk is, vir ons nie, vir hom belangrijk. Bijvoorbeeld, as ek bid vir jy, kijk, vir jy, jy kijk kan, in jy naam, God sal kom sy wil, kom sy koninkies bou. Soos my lewe sukkel alles, nou ek sê, ja, sukkel, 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 so bloed, van Lotto wen. Ons moet sy naam beheerlik, sy naam belangrik maak, die gebed. Nie my kijk, bid vir mense, bid vir toekomst, bid vir gezondheid. Maar soms ons wil nou, en het wil nou weet dat, gebeurt het, kijk nie so. Derde, ons moet bid, soms ons dan, ja, klaar, nou, help nie. Miskien bid verkeerd.
miskien ek vra vir die Heer iets dat my moet verander. Soos ek ben slecht, beter mense, beter bedrewe, op. O, soos wat ek ooit sê door Lotto, dat die Heer spreek, help my Lotto beter. Nee, want my bid in Jesus' naam, om die wereld beter te maak. Sy koninkrijk, sy werk. Ja. Ek sien so baie mense kritiseer, kom, wil, soblief. Ja. Maar, as jy nie gereed is, jou hart, vol racisme, of vol haat, of vol slechte dinge, jy bid kan, kom, die gereed toe. Klaar voorbij met jou. Kom, jy vir iets die jy nie voorbeheer nie. Daarom moet ons vir jou, ek sukkel met het probleem. Misschien ek sukkel racist, haat mense. Ek kan vir jou, leer my om meer liefde te geef vir mense. My mense, ander mense, die Godse wil. So ons moet denk, dat ons sê, kom, Jesus, Godse naam, baie heilig. Ek kan nie net, pop, sal herkom, dat hy is nie so nie, ongelukkig nie. Ons kan nie God, moet dit doen, geef my alles nog. Geef my beter leef as my pijn. Ja. So, ek wil verstaan, maar allemaal ook besef, dit in naam van Jesus, ja, maar wie, van my, of van God. Tot ziens. Tot later.